Hartlik goeiemôre en baie welkom hier op die derde dag van die NMI Toyota Noord-Suid. Nou Helpies het Vrydag verloor teen Bethlehem Voortrekker Hoërskool met 20-19 en Oakdale het vir Garsfontein met 23-17 getroof. Nou die twee eerste spanne het ook vanoggend, die tweede spanne liewer het vanoggend gespeel teen mekaar waar Oakdale met 39-12 baas was. Ons kyk gryp na die beginspan van Oakdale: Kai Pratt, Gustav van der Merwe, Tian Turk en dan Roan Swart en Roy Viljoen die twee slotte, Zak Wessels, Janus Snyman en Erik Steyn die lostrio met Jan-Rian Goosen, CT Vosloo die skakelmaats en Reinhard Viljoen en Duran Jansen van Rensburg die twee vleuels met Kurt Coetzee en Leeuwen Pretorius die senters en Wylen Kortjie die heelagter van Hoër Landbouskool Oakdale. Saam met my Afrikaanse kommentaar, rugby skrywer en analis Simon Rickert. Dankie Johan, lekker om hierdie wedstryd saam met jou te bring. Help mekaar se span wat opdraf: Dylan Engelbreg, Grootjees, Ulrich van der Merwe, voorlangs Christian Tonken, Jan-Pierre Lombard, Eugene de Lange, Darius Haasbroek, Zayden Kriege. Dis die vaste 5 plus die 3 is losvoorspelers. Tristan van Niekerk en Vian Storm die skakelpaar. Christian Leroux, Michael Benzien, Ty X, Delano Maritz, Zander van der Westhuizen, daar 'n paar name wat ons nog onthou van verlede jaar of verlede seisoen. En van die bank af Siande Dianti, Liam de Veneer, Duan Gerber, Von Legrandsie, Molatsi Moloi, Jacobus de Pre, Clinton Kloete en Pieter Moller. Afrigter Detlof Coetzee. Die afrigter dan van Hoër Landbouskool Oakdale, JB Nudee. Skeidsregter vir hierdie wedstryd, meneer Anseus Vermeulen. Hy sit hier onder by die tegniese tafel, net seker maak dat die wedstryd wel kan begin. Die twee spanne gereed vir aksie hier op die derde dag van die NMI Toyota Noord-Suid Skole Rugby Toernooi. Die wedstryd net hiervoor is dit Welkom Gimnasium wat teen Hoërskool Nelspruit gespeel het en Welkom Gim wat gewen het met 24-20. Ja, daardie wedstryd sal Nelspruit op die pad bus op pad Nelspruit toe terug aan wonder en sê wat het ons daar gemaak? Baie lig gegee met die afskop. Jan-Rian Goosen wat kry. Kai Pratt, loskopstuk van Oakdale. Skoon gemaak deur Goosen. Janus Snyman wat ook ingedra het. Nou die linkervleuel Reinhard Viljoen. Weer Goosen. Groot voor hy man Tian Turk. CT Vosloo. Kurt Coetzee kan hom gerus ook dophou. Kurt Coetzee wat 'n baie goeie wedstryd beleef het Vrydag teen Garsfontein. En as jy nou ook ingeskakel het op Supersport 216 Supersport Schools, baie welkom. Hierdie dan die Toyota NMI Toyota Noord-Suid Skole Rugby Toernooi regstreeks hier van Afrikaans Hoërseunskool in Pretoria. Dag 3 van die NMI Toyota Skole Rugby Fees. Ook die borgskappe wat ingeklim het: Santam, ATKV Oorde, Blue Ribbon, Intercape en Stadio. Eerste geleentheid vir Oakdale met 'n lyn staan. Akker Gustav van der Merwe. Ja, wat 'n voorreg is dit nie om vir jou rugby te gebring het hierdie afgelope 3 dae op hierdie kanaal vir Supersport skole spesifiek nie. Soos Johan gesê het, jy is meer as welkom as jy saam kyk en luister in Afrikaans. Pretorius en Simon Rickert bring hierdie wedstryd vir jou regstreeks. Van der Merwe na aan die doellyn. Help mekaar College wat ook so 'n week of twee gelede teen Afrikaans Hoërseunskool 'n vriendskaplike wedstryd gespeel het in Johannesburg. En hier eerste geleentheid vir punte, Roy Viljoen. Hy is ook die man wat die lyn staan werk gedoen het en dis Oakdale wat oor is met die eerste punte in hierdie kragmeting. Hey Johan, en is dit nie die patroon wat ons vroeër vanoggend ook gesien het by die openingswedstryd van vandag nie? Oakdale se tweede span wat daar geseëvier het met 39-12 teenoor of teen Help Mekaar College nie. Was 'n span wat doodeenvoudig net ingeklim het. Oakdale se diepte, en ons het 'n paar keer Deur die loop van die dag ook met ander rugbyjoernaliste en kenners ook gepraat. En hier kan jy weer sien net hoe verspot maklik dit eintlik gelyk het. Die samespel en die konstruksie, maar die werk wat vooraf gedoen is. Dis die belangrike ding, die samestel van daardie beweging totdat daardie 3 gedruk is. Dis die verskil en dis wat Oakdale reg doen. Die diepte wat by hierdie twee skole spanne is, hulle tweede en eerste spanne. Coetzee wat die ekstra 2 punte byvoeg. Die 3 was gedruk deur Kai Pratt, die loskop stut van Oakdale. Baie aksie wat voor lê. 5 uur vanmiddag JP teen Grey College. Rand 6:30 Hoërskool Garsfontein teen Hoër Jongenskool Parel. Net hier op SuperSport Schools. Gaan laai ook gerus die toep of die app af. SuperSport Schools. Dan sit Leeuwen Pretorius wat die bal kry van die afskop af. Blitsige buite senter. Viljoen gee vir Zak Wessels voordeel aan Oakdale. Vosloo gee het vir Erik Steyn. Rowan Swart in 'n skrimskakelposisie. Vosloo met die steekskoppie vorentoe, maar gelees daar in die agterhoede deur Zander van der Westhuizen en meneer Ansius Vermeulen wat hulle gaan terugroep. 'n Hoë duikslag. Help mekaar College wat gestraf is. Ansius Vermeulen ook 'n man in die skeidsregtergeleedere hier in Noord-Transvaal of Blou Bul geleedere vir skeidsregters wat al diep spore getrap het hier in skole rugby. En een van die mees toeganklike skeidsregters ook is, Johan, ek en jy al gepraat het, as ons getwyfel het na 'n wedstryd wat die beslissing was of wat die reëltoepassing was of hoe hulle dit sal interpreteer, is hy byvoorbeeld een van 'n paar skeidsregters wat dit met jou sal bespreek en dit vir jou maklik maak om te doen wat ons werk is. Ja, meneer Ansius Vermeulen wat ook groot klubrugby wedstryde hanteer in die noorde van die land, gawe skeidsregter. Oakdale op die aanval binnekant die kwartgebied van Help Mekaar College. Goosen wat uithaal, gee dadelik vir Vosloo en daar die dubbele fnuik aangee, ingesny deur Reinhard Viljoen. Roy Viljoen deur die gaping, Roy Viljoen is dwars deur en hy gaan kuier agter die pale vir Oakdale se tweede 3. Roy Viljoen rondaf en daar's geen twyfel daaraan oor die gestruktureerde spel van Oakdale wat uitwerk nie. Dis soos wat ek net nou van gepraat het oor Kai Pratt se 3 ook. Hier kom die kyk weer. Verdedigers van Help Mekaar so 'n bietjie oorhoeks daar. By die balbesit wat in die hande bly van Oakdale. Roy Viljoen 1, 2 verdedigers en hierdie tweede verdediger was nie eers naby aan hom gewees nie. Hy gaan druk die tweede 3 vir Oakdale en daar die telbord roer. Slordige verdediging gewees deur Help Mekaar College. C voeg nog 2 punte by en na 6 minute se spel reeds 2-3, 14-0 dan Oakdale al die pad van Riversdal, ook Springbokke opgelewer Johan Miller, Meyer Bosman en wyle P3 Vandenberg. 96 jaar oud vanjaar, ook hoor Landbouskool Oakdale. Wat 'n pragtige dorp is daai Riverdale dorp nie. As jy nog nie daar 'n draai gaan maak nie, gaan maak gerus. Wanneer jy daar na die Suid-Kaapse kus Mosselbaai omgewing toe gaan, ry by Riverdale verby. Kuier daar by die mense, gasvrye, rugby liefhebbende mense. Viljoen met die skop vorentoe. Ons dalk sien die wip van die bal wat baie bedrieglik is by hierdie toernooi. Speeloppervlak wat relatief hard is ook, so daardie bal wat baie mooi hoog kan wip. Help Mekaar College, Afrikaanse Hoërskool in die voorstad Braamfontein in Johannesburg in 1921. Hy ontstaan ook die oud Noord-Transvaal Transvaal vleuel en akteur Dion Coetzee wat skool gegaan het, ook 'n paar sangeresse opgelewer, Mimi Koortse en Min Shaw. Van die ouer luisteraars sal hulle ken. Goeie loop hier deur CT Vosloo. Groot skade word berokken tans met die aanvalspel van Oakdale. Oakdale wat al die werk doen en soos jy sê Johan, groot skade wat gedoen word. Die verdedigers van Helpmekaar wat moet bond staan. En jy kan weet, hier kom ek kyk weer. En weet dat Oakdale nie gaan bes gee wat dit aan betref nie. Kyk hoe vinnig doen die bal ook die werk en dan gaan daar die gaping 1, 2, 3 spelers heeltemal ontwyk. Kwessie van as daardie bal beter beheer was, nie uit sy hand uitgespat het nie, was daar probleme gewees in die derde 3 op die telbord. Oakdale wat dan in die suidwestelike distrikte se Kruiwenweek spanne opgeneem word. Helpmekaar College vanaf hulle doellyn. Wylen Kortjie. Kry vir Leeuwen Pretorius. Kutsie, die bal word onderskep deur Delano Maritz en hy het baie spoed, sy voete ken die roete. En hy gaan al die pad omhardloop so teen die verloop van die spel. Dit Helpmekaar College en is dalk net daardie vonkie wat nodig was vir Helpmekaar College om hulle self weer in hierdie wedstryd te kry. Fokus te bly en soos jy sê Johan, op daardie regte oomblik kry Delano Maritz die bal in die hande. Die vingerpunte net beet gekry. Kom ons kyk weer. Ook vinnige verspreiding van die bal, dodelike akkuraatheid. Maar dan gee dit 'n geleentheid vir Delano Maritz net om tussen daardie twee spelers in te kom. Dit het gewerk tot voor Delano Maritz daardie bal in die hande gekry het. Maritz omskep die verdediging in aanval en hy gaan plaas daardie 5 punte agter die naam van Helpmekaar en soos jy sê, dit gaan dalk net die vonkie verskaf. Oh. Nie daar wees nie. 14-5. Noord-Suid Skole Rugby Toernooi se 10de bestaansjaar. Die breinkind van oud Springbok Stormer en WP Vleuel Pieter Rousseau. Hy het ook 'n draai gemaak hier net in die skadu van hierdie skool, hier by die Bulls. Afrigtingstalent daar tentoongestel. Chris Rousseau ook sy broer, ook gesiene afrigter, rugby afrigter is. Tristan van die Kerk wat skoon maak met die regtervoet. Plaas weer vir Helpmekaar binne die halfgebied van Oakdale Landbou. Ek meen dat dit vir Helpmekaar kan help as dit nou so kru gestel is. Helpmekaar gehelp kan word as hulle hierdie tipe spel aan die dag lê. Met ander woorde, gebruik die spasie wat jy kan skep met die voet om weg te kom eerstens uit jou gebied uit en dan in jou opponente se gebied te speel, want om te kompeteer om die bal te dra om dit te doen, gaan jy sukkel teen 'n span soos Oakdale. Vosloo, Kutsie sweef aangee na die buitekant toe. Duran Janse van Rensburg stom op die voet, maar daar is dekverdediging in die vorm van Niekerk. En hy het die bal voor die doellyn gevat, so hy sal die bal nie kan dooddruk nie. Maar hy is genoop om hom dood te druk. So dit sal beteken dat Oakdale dan die skrim kan voer, 5 meter van die doellyn af. Gevaarligte, verskoning, wat flikker vir Helpmekaar. Oakdale se skrim sal hier verseker balbeheer en balbesit wil behou. Hulle is op daardie 5 meter stippellyn. Of paviljoenkant van die veld. Kyk daar die pragtige skoot wat ons kamera manne ook daar vir jou gee. Kamera personeel, want daar's dames ook wat die kamera hanteer. Ek sal die regte bewoording gebruik. Skeidsregter wat sê, voor hy manne sy voete wat loop pad gee het. So gaan weer die skrim vorm. Weg van die merkie af. Steeds besit by Oakdale, steeds 'n aanvallende skrim vir Oakdale. Steeds besluitnemingstyd vir Helpmekaar. As daar nog nooit 'n tyd was wat 'n skrim moes gestaan het nie, is dit nou Helpmekaar. Bietjie oorhaastig van Helpmekaar se kant af. Dit het speel deur Erik Steyn. Ek dink nie Helpmekaar was 10 meter terug nie, wel hulle kan net 5 meter terug beweeg het. En dan ook, die speler van Helpmekaar College wat daar 'n 3 gekeer het. Ja. Nie teruggeval het tot op die doellyn nie. Sinnige spel. Meneer Vermeulen glad nie getwyfel daaroor nie. En die seun so half verdwaas hier gekyk het. Ons soek na sy nommer, maar ongelukkig nie. Is dit Eugene de Lange? Dankie Johan. Rolmal beweging weggebars, eenvoudig, net te maklik Erik Steyn wat oor is vir die derde 3 van Oakdale. Maar die damwol moes breek op 'n stadium. Daai volgehoue druk van Oakdale gaan vir hulle punte gee. Soos wat ek net nou gesê het, ek meen dat hulle wat Helpmekaar is eerder die bal op die voorvoet moet hou. Kom ons kyk hier na die kyk weer. Daar's 'n oormag van aanvallers. Verdedigers gaan net nie werk nie. Almal is in truurad wat bruin truie dra. En daar's 'n 3 vir Oakdale. Helpmekaar College wat so aan 'n knop vasgevang is. Die spasie wat oopgaan tussen die dryf en dan die eerste verdediger. Kurt Coetzee maak nie 'n fout nie. 3-3 vir Kurt Coetzee, maak het 21-5. De balbeheer van die afskop af deur Oakdale. Goosen selfskop, voorspelers wat al hoe nader kom. Ondersteun nou vir Jandrian Goosen om so skansmuur te vorm. Dit is omhoog die lig en op. Gevat deur Christian Leroux. Bal wat lospad. Helpmekaar College sal op hulle pasopends moet wees, want dit is Oakdale wat telkens vinnig en blitsig deurkom. Dylan Engelbrecht, die loop hier deur Dylan. Die agterlyn wat geaktiveer word met so oorslaan aangee in die hande van der Westhuizen. Hy kry vir Delano Maritz. Maritz wat weer skoning wat alreeds 'n 3 gedruk het en die wip van Delano Maritz in die bal. So byna. Dit was baie naby vir Delano Maritz. Goeie oordeel ook aan die dag gelê. Daardie steekskoppie wat hy gegee het. Perfek uitgevoer. Maar die dekverdediging van Oakdale wat geslaag was, daar kom die beweging weer. Volspoed, dan op die regtervoet, dis nou Delano Maritz. Twee spelers van Oakdale gaan vir die bal. Maritz wat met sy rug eintlik na die doellyn toe staan, eintlik by die bal verby gehardloop het in die proses. Maar goeie keerwerk ook deur Oakdale. Neem niks weg daarvan af nie. Skrum behoort aan Helpmekaar College. Oh, dadelik daardie beweging afgepluk in die skrum. Jy sien daar Ansius Vermeulen in sy hand wat opgaan daar aan die oorkant, die vaskopkant, Ulrich van der Merwe. Soms werk 'n skeidsregter se voorgevoel ook baie goed by 'n skrum. Het is nou goed dat Ansius Vermeulen aan die diskant gestaan het. Goeie idee gehad het, 'n goeie beeld gehad het van die hele hoek van die skrum. Sien presies waar die afblik vandaan gekom het. Soms dink ek is maar 'n mog getroffe as die skeidsregter sien wie wat waar afblik. Hulle met die lyn staan, hè. Kort lyn staan geroep deur Oakdale. Gestuur Oakdale kant toe. Roland Swart wat skrumskakel gespeel het daar. Janus Snyman en dan weer die skeidsregter. Vorentoe gekruip is dalk Gustav van der Merwe. Andrian Goosen wys sy waardigheid of sy hoe hy daai posisie werd is, daardie skrimskakelposisie werd is van hom. Daar in daardie beweging, toe die bal begin losspring, is dit doodeenvoudig net eerste reaksie van Jandrian Goosen. Sonder twyfel, sonder om twee keer te dink as skrimskakel tussen beide te tree. En dit is ook wat skrimskakels, oud skrimskakels vir jou sal vertel, is daardie foxterrier mentaliteit wat jy moet hê om in te gaan en te gaan kyk wat jy kan doen om die probleem te kan oplos. Hy is vir my tipies wat is 'n klein voorbeeldjie hiervan. Maar is 'n man wat ek gereeld gaan dophou in hierdie wedstryd. Sterk kant wat gebruik word en nie suksesvol nie. Dis die haker Gustav van der Merwe wat gekry het vir Oakdale. Goosen volsloe, die bal word afgestorm, geleentheid vir Helpmekaar College. En so nerfskeel of het was Michael Benzien wat hom kon optel. Die bal wat net nie op die regte oomblik vir hom wou opspring nie. 'n Bietjie oorhaastigheid ook daar aan die dag gelê deur Benzien. As hy na die kyk weer kyk, sal hy nie kan glo wat daar gebeur het nie. Bietjie oorhaastig. Hier is die kyk weer. Afgestorm, goed in posisie gewees. En dan daardie vaartversnelling en dan net om daardie bal op te tel. Ja, Johan, dis nie net stutte wat sukkel om daai balle opgetel te kry nie. Binnesenters sukkel ook. Kleiner binnesenters moet ek dit sê, teenoor groot stutte. As Michael Benzien hier buite beeld wat so 'n bietjie vies is vir homself. Ja. Dalk nog geslag of wat probeer dribbel het. En dis wat die interessantheid van die rugbybal altyd maak, is so 'n eenvoudige vergelyking, maar daai ding is nie rond nie. Hy het sy eie idees waartoe hy wil wip. Hy kon net sowel, soos wat ons altyd van praat, 'n sitter gewees het en opgekom het hier na die heupe toe. Al wat Benzien dan behoort te gedoen het, is te vat en te gaan druk. Maar as is verbrande hout, het dit nie so gewerk nie. Losskakel Wian Storm. Die aansluiting kon kry nie. Van die Kerk wat skoon maak. Jean-Pierre Lombard. Weer van die Kerk. Storm met die lange aangee. Van der Westhuizen. Nou Benzien. Christian Tonken. Storm. Die bal word onderskep hierdie keer deur sy direkte opponent CT Vosloo. En daar trek Vosloo, hy kort die ondersteuning nou. Dit is daar in die vorm van Jannes Snyman. Weer Oakdale, die voorries wat ingespan word. Kai Pratt ook 'n 3 gedruk in hierdie wedstryd. Oakdale infiltreer nou die 22 van Helpmekaar College, maar daar die aangee. Hierdie keer is dit Oakdale wat so opbondel daar aan die oorkant. Spelers baie naby aan mekaar. Aangee wat forceer is, maar dit is 'n strafskop aan Oakdale. Slim stukkie spel ook daar gewees om die bal teen daardie speler van Helpmekaar vas te gooi, reg in die visie, in die gesig van Ansius Vermeulen. So as jy nog nooit iemand wou merk as 'n omkant draalder nie, het jy dit daar gekry. Slim stukkie spel. Kurt Kutse wat 18 van sy span se 23 punte aangeteken het Vrydag teen Hoërskool Garsfontein. Hy het 6 punte aangeteken, al drie drieë wat verdoel is, en nou sy eerste strafskopgeleentheid. See, vlaggie skiet op. 3 doelskoppe vir Kutse, 1 strafdoel. Hier sien jy wat gebeur. Tweede beweging en dan in daardie speler van Helpmekaar wat daar los rondhang, wel 'n poging aangewend het om te verdedig, maar in die proses buite die omkantlyn beweeg het. Skeidsregter het dit raak gesien. En dis waar die voordeel vandaan gekom het vir daardie 3 punte by wyse van die voet van Kurt Coetzee. Weer buikondersteuning. Kyk die krag van die voorryman Kai Pratt. En dit is natuurlike krag, ook krag wat jy in die gimnasium bou. Kondisioneringsafrigters wat baie tyd daaraan spandeer, en dit is ook uit die aard van die saak om beserings te voorkom, dat daar so 'n bietjie gewigte opgetel moet word, maar ook die regte tegniek en taktiek wat die kondisioneringsafrigter na kyk spesifiek in vir hierdie tipe van oomblikke. Ek sien in my geestesoog vir Oxen Che wat ook 'n soortgelyke ding gedoen het, ook van die Springbok springers so in die lug gehou het. Dit vat baie, baie, baie selfvertroue om te weet jou spanmaat gaan jou nie laat val daar nie. Jean-Pierre Lombard wat gevat het in die lyn staan. Deel wat die balbesit baie moeilik maak vir Helpmekaar College. Van die Kerk, Storm, staan. Voorspelers is slot Christian Tonkin. Oakdale wat stadig wegrol. Interessant hoe die dekverdediging van Oakdale opgaan. Hulle vorm daai linie en dan so 2-3 tree nadat die beweging reeds begin is, nadat die aanval begin is deur Helpmekaar, beweeg hulle vorentoe en dan fragmenteer hulle, gaan hulle uitmekaar uit. So daar is nie 'n deurkomkans nie. Dis letterlik waterdig. Goeie dekverdediging. Daardie skoot weer. Kyk na daardie beheer. Ongelooflike beheer. Soos jy sê, natuurlike krag en beheer. So kom rugby vir alle groottes en vir alle lywe gemaak is. Gustav Groothuis, die bal meer in die agterpunt en nou word hy geskuif van die Kerk. Ulrich van der Merwe. Hy loop hier deur van der Merwe, maar nou gaan hy die bal moet beskikbaar stel want hy's ingeneem en is ook Oakdale wat hom afneem en weer word die bal onderskep deur Delano Maritz. Hy het hulle 3 gedruk, onderskep 3 vroeg in die wedstryd. Jean-Pierre Lombard. En skielik ontvang hy die bal daar op 'n losskakelposisie. Van die Kerk. Spelers aan die diskant, die bal vinnig geskuif kan word, maar daar word toegesak op Zayden Kriege. Een element van die spel wat vir my interessant is, ek sal nou met daarvan praat. Dylan Engelbrecht, loskop van Helpies. Hy het ingehardloop, maar die aangee wat nie weggekry kon word, so in die duikslag die bal wat kant toe spat. Skeidsregter sê dit is nie vorentoe nie, is in lyn hier waar ons sit, dit was nie vorentoe nie. En dan die steekskop hier vorentoe. Die mag dalk op 50-22 wees, inderdaad so, want hy was binnekant sy eie halfgebied en hom uitgeskop net binne die kwartgebied. Hy moet eers wip, hy kan nie buite die speelveld wip nie, maar hy is buitendien buite sy kwartgebied. Ja, as dit Duan Gerber is wat met nommer 18 volspoed opgehardloop word, hy wil graag deel wees van daardie lyn staan. Wat ek wou sê, Johan, is dis my opmerklik dat beide van die spanne onderskep geleenthede afstaan en ten minste een keer al 'n 3 gedruk is van 'n onderskep beweging. So dit wys vir jou daardie onkantlyn wat net op haar breedte hanteer word deur beide van hierdie twee spanne en ook die gapings wat die spelers maak tussen bewegings om daardie dubbele oor aangee vir mekaar te gee. Dit kan gevaarlik wees, maar dit kan ook lei na goeie gevolge. Bal wat afgeneem is by die lyn staan deur Oakdale. Ontsnap hier van binnekant hulle kwartgebied af. Helpies wat nou 'n goeie 40 meter byna verloor het. Hierdie bal gooi in die lyn staan. Tyd loop uit in hierdie eerste helfte vir Helpmekaar om opvang rugby te speel. Donker wolke wat begin saampak. Ja. Dit kan ook 'n faktor word in die tweede helfte sou dit begin reën. Selfs vir die wedstryde hierna. Daar die oor aangee. Kry hier deur die buitesenter Ty X. Hy het vir Pieter Moller aan sy buitekant gehad. Moller wat ook nou op die veld is. Getel deur Van Niekerk. Byna daar deur die gaping. Nou is dit Helpmekaar College se voorspelers wat saampak. Vinnige bal besit nou en daar's baie spelers aan die buitekant oor vir Helpmekaar College. Skarrelverdediging gewees van Oakdale en dan die binnesenter Michael Benzien wat die bal verloor nog voor hy kontak gemaak het. Ja, dinge wil nie uitwerk vir Michael Benzien vandag nie. Ons het met groot lof gepraat by die span aankondiging in die begin. Die man wat ons onthou van verlede seisoen se rugby af, groot indruk gemaak op ons as kommentators, op die skrywers, op die joernaliste vir Supersport Schools se beriggewing. Belowende binnesenter. Vandag werk dit nie reg vir hom uit nie. Pieter Moller ook op die veld vir Helpmekaar. Met die nommer 23 op die rug. Hy is hier op linkervleuel. Ek sien Christian Leroux het nou beweeg na die regtervleuelposisie. Ek sien dat daai X nog op die veld is. Ek sien dat Delano Maritz op die veld is, so vinnig hier oor die veld kyk, mag dit dalk Wian Storm wees wat die veld verlaat het, want Zander van der Westhuizen staan in die loskakelposisie vir Helpmekaar College. Guldige geleentheid vir Helpmekaar. Hier so 6-7 meter van die doellyn af, met die linker reg op paal, maar in beeld. Ja, soos Johan sê ook, die skare wat nou lekker aangroei, maar die reste sonnetjie, hulle kierang daar aan die oorkant. Dan word Helpmekaar gestraf. Daar is 'n lelike woordjie of iets gesê. Maar Vermeulen sê nee, ek verduur dit nie. Geel kaart. Hier is vir Helpmekaar College, Pieter Moller. Self los, weermaal, dermaal, Moller met 'n goeie loopie. Wip hom in die hande van Christian Tonken. Jean-Pierre Lombard. Die kontak verloor uit die bal vorentoe. Ja, Helpmekaar se eie vyande hier as dit kom by hantering. Meer as een geleentheid gehad om hier te kan afrond. Hulle was inteendeel op die doellyn, 5 meter by wyse van spreke van die doellyn af. Liam de Venier wat ook nou op die veld verskyn met die 17 op sy rug. Die jong manne, jong kannetjies wat die rugby kom kyk. Meneer wat hier op loskop kom sak. Tristan van Tonder wat baie druk toegepas het, maar aangee so 'n bietjie moeiliker te maak vir die skrimskakel. Dan is die regterveld Delano Maritz, hy kry vir Christian Leroux. Hou die bal binne spel, opgetel deur Van der Westhuizen. Steeds Van der Westhuizen wat baie goed doen, maar nou loop hom teen die voorrymanne vas. Hy kry tog die bal beskikbaar weer. Gustav Groothuis. Stering wat bietjie stadig bykom, daar is skoon gemaak. Benzien kry vir Jean-Pierre Lombard. Voordeel wat gespeel word aan Helpmekaar College. Dylan Engelbrecht. Vryk aangee van Tristan van Niekerk. Daar kom die strafskop nou. Roan Swart wat probeer het om die bal uit Gustav Groothuis se hande te ruk. Maar ek kan jou verseker, dit gaan meer as Gustav Swart kos. Of paar van hulle. Gustav van der Merwe, Akker vir Oakdale. Groothuis, Akker van Help Mekaar. Benzien wat die kantlyn opgesoek het. Oakdale en 10 vir Help Mekaar College. Saam met my in kommentaar Simon Rickert, jou indrukke tot dusver van hierdie wedstryd. Oakdale het vroeg beheer gekry oor hierdie wedstryd. Gelyk asof hulle hiermee gaan weghardloop, maar Help Mekaar het sulke met hake en stote probeer terugkom in hierdie wedstryd. Oakdale het reeds 3-3 gedruk en in reaksie daarop Help Mekaar 2, maar dis alles om voor te speel vir Help Mekaar. Dis 'n hele 14 punte verskil voordat hulle gelyk maak. Help Mekaar College wat Vrydag verloor het teen Bethlehem Voortrekker. Enkele punt. Oakdale wat vir Garsfontein geklop het Vrydag. Stay behind 10. Is na hulle tweede oorwinning dan van hierdie Noord-Suid toernooi en 'n Toyota. En gelukkig die speler van Help Mekaar College wat nie sy balans kan hou nie en hy trap op die lyn, so die lyn staan sal wees vir Oakdale. Hier is middel manne. Dan met 'n geleerde voet en 'n respektabele voet is Koert Coetzee, die binnesenter van Oakdale. Hy slaag reeds sy stelskoppe pale toe. Help Mekaar verloor hulle ingooi. Het fout gemaak deur Help Mekaar College. Reinhard Viljoen, daar was 'n bietjie hoog ingegaan met die duikslag op Viljoen. Voordeel aan Oakdale, gebruik die skoppie vorentoe. Daar is niemand agter nie. Dis 'n moeilike bal en dit is byna Oakdale wat hom in die hande kry. En uiteindelik is dit Jan-Drian Goosen, verskoning Tristan van die Kerk wat sake bereder. Maar daar is voordeel gespeel. Penalty for the offside on the 5 or penalty here for the tackle right. Twee keuses wat Ansies Vermeulen daar vir hulle gee. Hierso of op die 5. Strafskop. Maar nee, jy kan nie bo die sterk neem. Ja, daar praat Ansies nou juis oor daardie duikslag oor die reëls. So hulle gebruik daardie strafskop en sal stellig aan lê pale toe. As die skopkegel ook opkom. Het net nou maar gepraat van CT Vosloo wat op loskakel is en tradisioneel sou die loskakels ook die stelskoppe doen, maar ons het ook al tot vervelings toe gepraat oor die uitruilbaarheid van die loskakels en die binnesenter, buitesenters. Hierdie is 'n voorbeeld daarvan. Koert Coetzee wat met 100% slaagsyfer tans spog. Coetzee tel dadelik die skopkegeltjie op en nog 3 punte vir Kurt Coetzee. Nou al reeds 12 punte aangeteken van die 27. Ek hou van daardie lekker beheerste deurswaai wat Coetzee het, Johan. Hy jaag ook nie sy skop nie. Hy lyk, dis so eintlik so koel en kalm. Hy laat dit so eenvoudig lyk en dan is dit mense meester van jou taak. Nou druk Oakdale nou hier vanaf hulle doellyn. Coetzee wat begin hardloop om die nek beet gekry. Voordeel aan Oakdale net binnekant hulle kwartgebied. That's good. Captain. Nou is daar tyd om gepraat te word met die kaptein. Kyk. Jean-Pierre Lombard, die kaptein. Julle man ons bo die skouers. Weer eens een van die duikslae wat lol. Ons net nou maar waarvan die punte gekom het van Coetzee. Was daar reeds 'n strafdoel gewees? En was Help Mekaar uiteraard gestraf gewees vir die hoog vat. En nommer op Brein as speel hoog gaan. 3, Kortlyn staan Oakdale, maar daardie bal is nie reguit ingegooi nie. Onmiddellik gelyk van die hoek af. Daar is ook die bevestiging. Skip. Asook sy Line out assistent. scrum. Lynstaan of scrum. Nou die opsie lynstaan of skrum. En hoekom sal hulle nie skrum nie? Ek het nie die kaart nie. Hulle is nog Daar te sit die manage. Aan die toeskouers. tafel. Yes, hulle is nog 7 hoor. 5 uur vanmiddag dan JP teen Grey College, ook 'n groot wedstryd wees. En dan die hoofwedstryd vanaand 6:30. Hoogte hierdie kant, manne. Garsfontein deur oor Jongenskool Parel Touch. net hier op Bind! Supersport 216. Set. Ook gerus Up die one. app of die toep af. Dan Supersport.co.za. That's angle on the hip. Onmiddellik daardie draai van die skrum en dan word daar teëgepraat. Ja, is daar aan die vaskopkant First things waar die lollery first, angle gekom on het, the Jan Turk. En, hy terugpraat met die skeidsregter verdien vir Helpmekaar daardie ekstra 10 tree. Hulle sal sê baie dankie, dit gaan help om nader aan die doellyn te kruip. En sien wat ook aangewend word as Een. posisionele skopper. Reguit, dan kan ons gaan op die baan. First things first, okay? Christian Tonken daar weer terug is op die veld saam met Ulrich van der Merwe. Geel kaart wat uitgedien is. Ses. Nou is dit Leon de Villiers wat die veld verlaat. Hy arm sy 3 kon druk in die eerste Ja, helfte. jy sou sê eintlik hoekom los jy nie vir De Villiers op die veld nie? Guys, you don't have Hy is 'n baie receiving bruikbare speler. Hy het vir hulle 5 punte gegee en hy's Los hom! bruikbaar in die scrims, It's all ook in die backwards. vaste los. Wat dobber daar op die vingerpunte Kom van in! Helpmekaar College van die tikskoppie af. Skrimskakel wat daar uit spel Dis 'n knock. uitgeneem word, maar die skeidsregter sê dis aangestaan. Advantage! Oudtshoorn voordeel is Ulrich van der Merwe pas Shot! terug Shot! op die veld na sy Release! geel kaart. You still got Kaptein advantage, bro. Lombard. Oor die doellyn. Goeie keerwerk aan die kant van Oakdale. Vol punte wat die keerwerk Not coming out aanbetref. there. Ja, Maar dit is die strafskop wat kom aan Helpmekaar College. Die skrimskakel was gespeel en daar was ook 'n Lower. duikslag. en daardie beweging sou nêrens heen gegaan het wat Was net vir die speler. die voordeel vir Helpmekaar verder sou kon gee nie. Manne, don't drop the head, don't drop the head. En daar hoor jy dit ook, die skeidsregter, don't drop the head. Nie laer as jou heupe ingaan nie. Vooraf ingeoefende beweging. Spelers wat probeer inklim om oor die doellyn te kom. Maar weer eens koel vas die verdediging van Oakdale. En daar neem Oakdale dan die bal ook af, haastig geskop. Over! En dit is die regtervleuel Marits wat alleen is en dan kry die aangee weg na Van der Westhuizen. Hy het briljant gedoen daar om die aangee weg te kry. Voordeel weer aan Helpmekaar College. 13. 13, kom eens op. Kaptein. Kaptein Jean-Pierre Lombard en Ty X. Okay. Ek het al drie Maar advantages geroep. vir jou gehad vir die penalty op die hart. As hierdie man met my praat, gaan hy ook van die veld af gaan. Ek vra verskoning. Dankie. As Ty hulle X sou wat bly, hoor. vermantig was met die skeidsregter. Johan, hier is 'n ding wat ek nie verstaan nie en ek en Johan Smit, jou naamgenoot, in vorige wedstryd ook daarvan gepraat. Kapteinskap, wanneer jy besluitneming moet neem. Jy is in die doelgebied, daar's twee fases van spel, so Helpmekaar net nou daar was, waar hulle wel oor die doellyn kon gewees het. Hulle is opgehou in spel deur 'n sterker verdedigende Oakdale. Hoekom hou Reggie, jy jou die naar bal voor. by die voorsprong? Hoekom versprei jy nie die bal nie? Hoekom het jy nie daardie verrassingselement wat jy inbou nie? Jy telegrafeer die hele tyd jou pogings, jy telegrafeer jou intensies. Jy gee vir Oakdale die geleentheid jou verdedigers die hele tyd om die linies op te stel om te verdedig. Oakdale wat die bal afneem van der Merwe deur die gaping. Hy het 'n speler aan sy buitekant en dit is in die vorm van Pretorius. Hy kry die bal weg in die hande van Duran Jansen van Rensburg. Gebruik die skop vorentoe en eerste by die bal is Helpmekaar College. It's taken over. En dit was so net kort van die doellyn wat Pieter Moller hom in die hande gekry het en oor die doellyn beweeg het en moes haastig dooddruk. En al die pad van die doellyn af van Oakdale. Helpmekaar dat hulle self nou bevind op hulle eie doellyn. Weer eens vra jy die vraag, daar is dalk ander As die eier op redes wat die gevat, man. afrigters vir jou sal gee wat sin maak. Ons wat as waarnemers kommentaar lewer hieroor. Jana, jou kant, né? Waaroor gaan jy nie as jy die derde slag Yes. beweging kan aan Manne, mekaar sit? Ons kry nou beter commitment, ons hou hom op. Okay? Coach! Bind! Dis nou lollery. Jy gaan vir my pre-engage. Ek gaan nie weer vra nie, ek het jou 'n klaar free kick teen jou gegee. Volgende gaan wees. Jy gaan deur. Jy moet jou own body weight kan hou. Oorkant kan staan. As hy is nee. Skouer band is hy nog in. Engelbrecht teen Turk. Dis die twee manne van die twee oppositiespanne wat daar met mekaar kragte meet. Touch! Spasie nou op die bind. Bind! Hou jou spasie. Sy oog wil gooi. Okay, nou is dit al. Dis al. Jy skeidsregter wat manne kommunikeer en voorhy. Voorhy sê ja meneer, ja meneer. Ons doen dieselfde. Moeilik om vooruit te oorreed. Bind! En Erik Steyn het dalk die klein kantjie gebruik op te tel en weg te bars met die bal. Strafskop op Oakdale ingeskrim deur Helpmekaar College. Maar as jy beweeg en die bal is getik, is hy getik. Tyd nou vir Oakdale. Stay! Ah. En gestorm en baie maklik. Maklik. Is eintlik lagwekkend maklik. Dis asof Helpmekaar daar gestaan het en gehipnotiseer was. Ek kan geen ander woorde daaruit uitdink nie. Dit is vir my, ja, is vir my verspot maklik. Wel gedaan aan Oakdale. Hulle het die Helpmekaar span totaal en al oorheers daar. Hier kom daardie beweging. So maklik soos om 'n suigstokkie uit 'n kind se hand uit te gryp. Koert Coetzee. Hy maak 5 punte by. 17 punte wat Coetzee in hierdie wedstryd al aangeteken het. Hy het 18 aangeteken teen Garsfontein Vrydag, so dat as hy die ene oorskop, is hy weer voorste puntemaker uit die aard van die saak. Die skoppers wat het voor makliker is deesdae. Vlaggies wat opskiet. Nog 2 punte. Vir Coetzee. Ek dink die verrassingselement was daar dat Helpmekaar College moontlik gedink het dat die voorspelers gaan indra en vasmaak, maar Kurt Coetzee het ewe skielik so 'n pyl uit 'n boog uitgeskiet en vas aan die slaap Helpmekaar College. So half asof die koppe nou begin hang van die Johannesburgers. Ja, maar niemand van die Johannesburgers het ook beweeg van die doellyn af. Die moment toe Oakdale beweeg, toe kom die verdedigers ook nie op nie. En dit is vir my kommerwekkend. Het jy dit nie dan reg gelees nie? Briljant gevat deur Ty X. Wip hom in die hande van Darius Haasbroek. Off, release your feet! Off feet, off feet! Nie on the play. Van die Kerk wat uithaal in die hande van Ulrich van der Merwe. Dit lyk beter Helpmekaar College. Kaptein Lombard, maar hy word in sy spore gestuit. Geen deurkom kans vir Lombard nie. Daar was niks fout met daai tackle nie. Hoor jy dit? Daar was niks fout met daai tackle nie. Daar was so 'n bietjie protes. Lower. Dit was doodgewone textbook duikslag wat uitgevoer is. Ja, tackle right. Dis is jou official team warning, hè. As jou manne weer opskop gaan julle. Julle weet presies. Vinnig. Hulle weet presies, sê die skeidsregter. Ja, die reël is baie duidelik. Jy kan nie bo die sternum, die onderpunt van die sternum. Hulle noem hom die Zefoïd-proses. Daai punt van die sternum, jy kan nie bo dit ingaan vir die duikslag nie. En hier is dit Helpmekaar College. Hulle soek hulle derde, hulle het hom. En dit is Dylan Engelbrecht die loskop. Uiteindelik breek die damwal vir Oakdale. Moet ek my tande trek, sê die man die slaapgeit van Oakdale of van Helpmekaar het nou oorgespoel na Oakdale toe, alhoewel daar is daar 'n paar manne toe die oomblik begin beweeg, maar met die hulp van sy voorries gaan Dylan Engelbrecht oor en hy druk die derde drie vir Helpmekaar. Helpmekaar sal sê dankie, die telbord beweeg daarom wat ons aan betref. 2 puntebord bygevoeg onder Westhuizen. So ook dat Christian Foster op is nou en ook Bernard Erasmus aan die kant van Oakdale. 20 minute wat oorbly. Spel gaan begin. Wie gaan dit inwag? Backwards. Vorentoe gespat uit die hande van Help Mekaar. Maar goed ingedra deur Oakdale. Dis Christian Foster. Backwards. Steeds balbesit gespook om besit van die bal. Into white, maar dis uiteindelik Help Mekaar wat die beste daarvan al wegkom. Alhoewel hulle word gestraf vir die hanteringsfout. Reggie, jou kant, hè? En reg hier onder ons kommentaarhok is waar manne, na set is dit nie, ons kan nie skram nie. Na die set, hou vir my stabiliteit al twee pakke. Coach! Bind! Sit! Steady! Groot skram. Help Mekaar. Lang aangee, skep ruimte aan die buitekant. Nou Janse van Rensburg kom byna daarom die verdedigers. Nou, wat ook gaan help het. Zak Wessels. Goosen. Gebruik daar vir Christian Foster. En nou is oorgeduik deur Reinhard Viljoen. Sag maak, sag maak, sag maak en op die regte plek slaan. Dis wat Oakdale gedoen het. Verdediging wat net nie kan byhou nie. Net nie kan kers vashou nie. Hier is die kyk weer. Ja, ons kyk weer het nou gevries. Maar daar kom dit. Is 'n desperate poging van verdediging aan die kant van Help Mekaar. En dan so aan die oorkant, aan die wegbreekkant, aan die klein kantjie is dit Oakdale wat oorduik. En nog 5 punte by hulle telling byvoeg. Reuse telling wat nou aangroei hier na die 40s toe. Ons weet hoe Akiratus Korkutse, hy kan daai ekstra 2 punte byvoeg. Reeds 19 punte aangeteken. Kutse het nou 21 maak. Van die kantlyn af. Vlaggies wat opskiet. Kurt Kutse, Kenny plekpale toe. Nie net wat die skoppe aan betref nie, maar hy het ook 'n 3 gaan druk. Waardevolle speler vir Oakdale. Kurt Kutse. 41-17. Ja, het word 'n lang pad vir Help Mekaar. Daar is nog 17 minute oor in hierdie wedstryd. Ek my reg. Ja, maar die hoogte is baie beter in timing. Ja, vorige een was reg. Net nou maar was die telling dubbel soveel gewees vir Oakdale as wat Help Mekaar aangeteken het. Dis lankal nie meer so nie. Man, jy het nou te mekaar gespeel. Crouch! Stability. Bind! Steady, steady. Set! Steady, brain! Help Mekaar College. Pieter Moller. This guy's got it. Word die bal afgesteel, baie maklik gewees deur Oakdale en hulle jaag vir Help Mekaar College al die pad terug na hulle eie kwartgebied toe. En dit is Van der Westhuizen wat onder druk is, hy's alleen, maar die duikslag wat ook hoog is van Bernard Erasmus. It's just accidental, but it's just a new rules. It's still tackle right, okay? Ons moet hom raak kry. Bernard Erasmus wat 'n vriendelike waarskuwing kry. Pas hy. Nou jou duikslag laag. En Help Mekaar sal sê dankie daarvoor. Dis nou weliswaar 'n potensiële gevaarlike situasie om die duikslag hoor uit te voer, maar dit beteken dat hulle uit hulle gebied uitkom. 19. 19. Die idee gekry dat Oakdale op pad is om weer die druk op hulle toe te pas, soos hulle die hele tyd doen. En daarvan punte af te skep. Wit. Groothuis kry sy springers. Agterlyn wat weer gebruik word. Goeie vlak aangee en sterk ingedra deur Zayden Kriege. Hy kry vir Ty X alweer beskikbaar en die laaste aangee na Christian Leroux wat hy nie mooi kan vasvat nie en hy verloor die bal vorentoe. Sien ook nou die Jantjie wat op die veld kom saam met Legrandsie. Geleentheid vir hierdie seuns. Cappy happy. Indruk te maak op die afrigters. Dit sal nodig wees. Want hier was geleenthede vandag gewees. Help Mekaar kon afrond wat hulle nie gedoen het nie. Wat hulle kon verwerk het, wat hulle nie verwerk het, geleentheid gegee het vir Oakdale. Sit! Om daardie drie in te ryg, nie minder nie as 5 daarvan. Balls out! Help Mekaar College se skrums het baie sterker lyk in die tweede helfte. Ja. Daai X wat gryp na die bal, maar dis in sy direkte oponent se hande, Pretorius. It's off his own feet. It's off his own feet. Regter sê is van die stewel af van Oakdale vorentoe geskop. En dit Oakdale speler wat gly, dit is die linkervleuel Viljoen. Ruk hom netjies los, doen goed. Sy span weer op die voorvoet te kry. Goosen. Stander. Stay push. Step. En dan besluit Coetzee, kom ons speel binne die gebied van Help Mekaar College. All good. Van der Westhuizen, hy is buitekant sy kwartgebied, hou hom laag. Bal wat rol en as hy moontlik kan uitrol, kan dit 'n 50-22 wees. Reinhard Viljoen wat gekry het. Een van die voorrye, een van die voorspelers. Goeie verligtingskop. En mooi sien die van bo af wie die skopper is. Dit lyk vir my moontlik na Stander. Ja, dit is Stander verseker gewees. En wat die voorspelers kans kry om die bal op die voet te sit. Ja. Subs. Ek gaan vanaand vertel. Het julle daai skop gesien? Nummer 22 ook op die veld is Warren Labeskagni. Oakdale se kleure, die wit en blou met die rooi kouse. Ook Andrik Scheffer. Hou vir my, hou. Thank you. Skeidsregter net seker maak van waar die lyn staan getalle. Kry in die hande. Backwards. Looi. Uitstaande wedstryd gehad vir die tweede span vanoggend. Use it! Skeidsregter sê gebruik. Oakdale is geloop om haastig te skop. Christian Leroux skaapvang. No. Die bal plaas. Ja, maar is nog steeds in die rak. Ondersteun deur die Jantjie wat skoon gemaak het. Malloy. No, it is 20. Kobus de Pre nou die skrimskakel vir Help Mekaar College. Ulrich van der Merwe wat indra. Draer van die bal, Ulrich van der Merwe. Maar Westhuizen, hy sien daar's 'n leë kolletjie aan die oorkant, maar dis vinnig wat Oakdale retireer en in posisie kom. Forster. Help Mekaar weer skop. Delano Maritz. Skep 3 gedruk in die eerste helfte. Stay. Opgeskiet deur Oakdale en dit veroorsaak dat daai aangee. Ja. Onder druk geplaas word. Man en bal gelyktydig te kry werk nie. Of dit werk in min gevalle. Manne, kom net vir 'n klein bietjie wag, nie gewerk nie. Op hom gaan nie. Maak weer daai balretensie al hoe moeiliker. Lig wat nou vinnig verswak hier om ons met die wolke wat saampak hier uit die noorde en uit die ooste uit. Kan dalk reën veroorsaak later vanmiddag, vroeg vanaand. Bind! Laaste 10 minute wat nou binnekort sal aanbreek. Op die bind is ons klaar. 17 help mekaar. So van daai klein bietjie spasie uit. Agter is op die stadium teen Oakdale. Drie wat gedruk is deur Oakdale, Kai Pratt, Roy Viljoen, Erik Steyn, Reinhard Viljoen, Kurt Kutse. Coach! C was wat ook een skop gemis het, paal toe nie. Twee strafskoppe ook oorgeskop. Okay manne. Daai staan. Help mekaar net 17 punte aangeteken in die tweede helfte, terwyl julle albei Oakdale losgetrek het van 24 af met rustyd. En feitelik hulle eerste helfte totaal verdubbel het, is 41. Coach! Wys jou wie het die suksesvolle punte aangeteken. Bind! Hou hom nou, hou hom! Sit! Get it in. Vosloo wat die lyn aanval. It's on the ball. Smoor verdediging wat probeer word deur Helpmekaar College. Skeidsregter sê Helpmekaar College was op hulle voete, hulle kon die bal speel. Haastig geskop deur De Pre. Oakdale wat al die pad moet terugval, die bal wat rol tot oor die doodlyn, so reg op die merkie van waar hy geskop het. Dis nou De Pre. Captain. Sal daar 'n skrim wees. Captain. Kaptein option 22 scrum. Opsie vir 22 inskop was ook daar gewees. Hoekom sal Oakdale nie die skrim verkies wat aansienlik dieper as die 22 lê nie? Scrum calls. White. Kyk met die pre-engage ook, né? Oakdale se tweede span het vanoggend vroeg Bind! Gespeel teen Helpmekaar College se tweede span en Oakdale wat gewen het 29-12. Weer 'n lollery, Johan, verskoning, lollery by hierdie skrums en dis so onnodig. The whole front row sien over the line. Vir Helpmekaar is Liam de Veneer weer op die veld. Hy is myns insiens 'n baie, baie goeie stabiele skrimmer. C. Praat van Oakdale weer vanoggend. Okay, so Joel. Daar het die tweede span baie goed gedoen. Oakdale altyd vir Helpmekaar onder College. Hy het 'n kom maak. Koning onder druk geplaas vir Helpmekaar College. Hierso manne, skuif. En ook is dit reg deur die wedstryd hier. Kom aan, maak oop, maak oop. Bitter min geleenthede gehad het. Die wat hulle gehad het, hulle wel nou nie kon omskep in punte nie, maar weliswaar daar die onderskep 3 wat gedruk was deur Helpmekaar College om hulle so 'n bietjie in die wedstryd te gehou het tot en met rusttyd. That was dipping into it. Ook Leon. That was dipping into it. No hands! Kort voor rusttyd. Still a ruck. Still a ruck. Interessantheid is as jy na die tellings kyk, vanoggend se eindtelling was 12 in die guns van Helpmekaar College en Oakdale 39. En nou met so 7 punte oor is die telling 17 vir Helpmekaar en Oakdale 41. So nie baie groot verskil tussen die eerste en die tweede spanne se tellings. Weliswaar die eindtelling gewees 12-39 en hier is nog baie om voor te speel. Maar is onheilspellende tekens dat Helpmekaar nie naasten by op die standaard is wat dit kompeterend sal wees vir Oakdale nie. Pre wat goed doen, hy het gesien van Oakdale spelers deurskiet. Sy weer om vas te maak. Engelbrecht. Nou weer De Pre. Hierdie keer sy aangee weg. Ulrich van der Merwe. It's on the ball, it's good. Steph. Westhuizen. That's good. Dipping into it, that's good. No hands. Ja. Get back. Weer eens op die grond. Skeidsregter klaar die hele tyd gepraat daaroor. Ja. Altyd was. Goeie werk gedoen deur Ulrich van der Merwe. Hy het in die proses dalk sy wind so bietjie wys na sy keel, dis nou is dit Taai X? Ja, dit is Taai X. Buitesenter. Hoe was jou Die prentjie? insident 'n bietjie hoog gewees, nommer Altoe 20, was dis myne. Dandrich Goeie. Scheffer. Ja. Daai X lyk reg. Hy is so taai soos 'n taai X. More over. Once. Skeidsregter sê Oakdale gebruik die bal. Goosen. Advantage. Voordeel weer aan Oakdale. Go back bit. Stay on. Vooruitman wat die bal sommer weer terugkry en vasmaak. That's obstruction. Obstruksie gewees, Kan maar hy daar weg was weer vir 'n voordeel tackle? gespeel aan Oakdale. Just here for the tackle, gents. Tackle always upright. Meeste van die strafskoppe wat toegeken is of afgestaan is in hierdie toernooi tot dusver is as gevolg van duikslae. Ek sal 'n bietjie na die statistiek kyk vanaand. Ek weet die Sportivo toepassing wat ons gebruik het ook statistiek op. Ek sal môre 'n bietjie daaroor praat, oor die hoeveelheid strafskoppe wat afgestaan word. Check the side end at the more, eh? Vier minute wat oorbly in hierdie NMI Toyota Noord-Suid Skole Rugby toernooi wedstryd nommer 6 van die dag. Klein kantjie teen aan die kantlyn, min beweegruimte vir Oakdale en die vlaggie wat opskiet. It's gone there, gents. Lyn staan aan Helpmekaar College. Johan, as jy 'n speler van die wedstryd moet benoem, wie sal jy benoem? Wit, oop. CT Vosloo het baie goed gespeel, so ook Jan-Drian Goosen. Erik Steyn was prominent in die eerste helfte, maar ek dink Kurt Coetzee die binnesenter met sy 21 punte, volgens my, ons maak dit amptelik die speler van die wedstryd bekend. Get out now! No, you're swimming! Die speler wat vir my uitgestaan het. 21 punte wat hy aangeteken het. Vinnig ingegooi deur Oakdale. Christian Foster. Gebruik weer die oorskiet aangee in die hande van CT Vosloo. Reeds sy naam nou net genoem. Die spelers wat uitgestaan het. Yeah, that's just reckless. You're just diving into the crowd. Ja, ek stem met jou saam, Kurt Coetzee wat 'n geweldige aandeel That's just gehad het reckless, in hierdie 23. wedstryd. Kurt Coetzee wat op sy eie eintlik die telling van Helpmekaar oortref. Kyk na hierdie verspreiding ook in die hande. Dis 'n indrukwekkende kantlynskop van Helpmekaar College. Spel weer binne die kwartgebied in plaas van Oakdale. 2,5 minute wat oorbly. Die amptelike stophorlosie hier by die veld. Goeie loopie deur Ulrich van der Merwe, hy het ook oog gevang. Stay. De Pre. Kaptein Lombard. Advantage, tackle. Vosloo wat nie vinnig genoeg weggerol het nie. Malloy. Die spreiligte wat nou aangeskakel is hier by Affies. Dat daar voordeel is. Hier, op die 3 gedruk word vir rustyd wat ingestorm het. Die Hantie na Malloy. Lombard probeer homself loswurm, maar hy kry dit reg. Forward and then forward. Wel vir verdiende 3 vir Jean-Pierre Lombard. Ek sal net confirm. My viewing was a grounding. As hy nie iets anders gesien het, die try stands. Is 'n besluit, dit kan wees dat daar te ver vir jou. 3 gedruk is. Hy wil net seker maak ons is Vermeulen dat die bal nie vorentoe verloor is nie. Okay. Kontak. On-field and I'm going to sê on-field decision try. Die doelskop wat vinnig waargeneem is deur Sander van der Westhuizen om nog 2 punte by te voeg. Hier is daar die beweging weer gewees. Minder as 'n minuut oorbly. 24. Van die afskop af direk uit. Scrum, gents. Dit kan moontlik die laaste skrim wees van hierdie kragmeting. Net hierna is dit JP teen Grey College. Grey College daar onoorwonne gewees in 2023. We roll front row and over the line. Like my side, like this. The whole front. JP. Vanaand 6:30. Spacing. Teen Hoër Jongenskool Parel. Borgskappe NMI Toyota. Santam. Wel, jy kan enige kant van die fiets. Oorde, Blue Ribbon, Intercape. Ek wil net nie op die fiets. Stadio. Nou net die bevestiging ook hier in ons ore dat die speler wel van die wedstryd Kurt Coetzee is. Dit sy 21 punte wat hy bygedra het tot hierdie oorwinning oor Helpmekaar College. Johan, my en jou oordeel is in die kol. En tereg Kurt Coetzee, baie geluk met jou aanwys as speler van die wedstryd. Is wel verdiend daardie titel. Aandadig en verdienst. De Pre wat omgeskil het. Voordeel, hoogvat. Onder Westhuizen. Pieter Moller. That's dangerous, okay? Ja. 13. 13. Stewige windjie wat nou hier opsteek uit die ooste uit. Maar nou ja, dis die einde van hierdie wedstryd. Dit is die probleem van die volgende groep spelers, die jy gesê het. JP teen Grey. 5 uur en Garsfontein teen Hoër Jongenskool Parel, Boys High om 18:30. En is Helpmekaar College wat die bal nie kan uitskop nie. Van die strafskop af, Oakdale wat hierdie kragmeting wen met 41 punte teenoor 24. En dit handel dan hierdie wedstryd af. Die speler van die wedstryd, Kurt Coetzee, het 'n 3 gedruk. Hy het 5 doelskoppe oorgeklits en ook 2 strafdoele. En ons gaan ook nou binnekort vir Kurt sien. NMI Toyota, your ultimate destination for all your Toyota needs. Selling, buying, in need of Toyota genuine parts, or simply servicing your Toyota. Make NMI Toyota your top choice. Our nationwide dealer network is committed in offering service excellence and customer satisfaction. Choose NMI Toyota, where excellence meets automotive passion.